Goedemiddag, ik is Jackie January met die 4 uur nieuws op RSG. In die bulletin, streng sekuriteit by Impala verswel in Zimbabwe se toespraak, honderde postkantoor afleveraars weier om weer te begin werk en die Bulls span 11 bokke in teen die Sharks. Sekuriteit by die Impala Platinum Mine op Rustenburg is opgeknap waar Kusatu se hoofsekretaris Zwelinzi Mawawi mynwerkers vanmiddag gaan toespreek. Hy sal vergesel word deur die president van die NEM, Senzeni Zokwani. Daar word verwag dat hulle tussen beide sal tree in die geskil tussen die stakende mynwerkers en die Impala mynbestuur. Dit volg nadat 17.000 werkers afgedank is na 'n onwettige staking wat nou sy 5de week binnegaan. Wawi en Zokwani sal na verwagting probeer om die stakers te ooreed om te begin werk terwyl daar na hulle griewe gekyk word. Die polisie en panservoertuie en sekuriteitspersoneel van die myn is op die terrein. Meer as 1000 werkers van die Bennekom myn in Mpumalanga het oor salarisse begin staak. Die mynwerkers is lede van die NEM en werk op kontrak vir Anglo American. Hulle eis dat hulle uurlikse vergoeding met R2.18 tot R5 verhoog word. Hulle eis ook dat hul voorsorgfonds met 8% verhoog word. Honderde tydelike poskantoorwerkers in Gauteng sê hulle gaan nie terugkeer werk toe voordat daar aan hulle eise gehoor gegee is nie. Die werkers, meeste van hulle posafleweraars, staak nou reeds meer as 2 maande lank. Een van hulle verteenwoordigers, Tabiso Popapi, sê hulle eis om permanent in diens geneem te word en dat daar met arbeidsmakelaars weggedoen word. Hulle eis ook beter werksomstandighede. Die hoof van kommunikasie by die poskantoor, Kulani Koma, het erken dat dienste ontwrig word, maar sê dat voorsorg daarteen getref is. Lede van die Khoisan gemeenskap het by die kantore van die departement van grondhervorming en landelike ontwikkeling in Pretoria byeengekom om 'n memorandum met eise te oorhandig. Hulle eis as die eerste inheemse nasie dringende ingryping om hul grondeise te verwerk, as ook tegniese en finansiële bystand. Die Khoisan gemeenskap was sover suksesvol met hulle eise in die Rigtersveld en die Nasionale Kalahari Gemsbok Park in die Noord-Kaap. Hulle verteenwoordiger, Steven Katz, sê hulle het ook eise ingedien in die Wes-Kaap, dele van Gauteng en feitelik die hele Noord-Kaap. 'n Kenner in padveiligheid het vandag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof getuig ter strafverswaring van die veroordeelde taxibestuurder Jacob Humphries. Humphries is skuldig bevind op 10 aanklagte van moord en 4 van poging tot moord toe hy met leerders in sy taxi in Blackheath reg voor 'n trein ingery het. Die adjunktedirekteur van die Wes-Kaapse regering, David Frost, sê die afgelope paar jaar is daar 'n toename in padongelukke waarin taxis betrokke is. Hy sê, taxi-operateurs ry dikwels te vinnig om meer geld te maak. Rugbynuus, 3 nuwelinge is ingesluit in die span van die Bulls wat Vrydag aand op Loftus teen die Sharks speel. Die binnesenter, François Venter, sal langs Johan Sadi in sy eerste superwedstryd speel. Sadi, wat vir die Stormers uitgedraf het, het hom aan die begin van die seisoen by die Bulls aangesluit. Die ander speler wat vir die eerste keer vir die Bulls sal speel, is die flank Jacques Potgieter. Die span, onder aanvoering van Pierre Spies, spog met 11 springbokke. Ons hoofnuus is dat streng veiligheidsmaatreëls by Impala op Rustenburg getref is vir Zwelinzi Mawawi se toespraak aan stakende werkers. Dit aan die einde van die 4 uur nuus onder redaksie van Frikkie Wallis en Ina Strydom. Ons nuus hooftrekke volg om 4:30.